Welkom terug hier by die Groot Ontbyt. Baie dankie François. Net so voor ons aangaan met ons eerste gas. Ek het gesien op van Facebook ook en dis mense wat vir my vra Rudy van Zeres is 'n vriend van hom wat sê of Mike Skutte se seun oorlede is op 34 en dis so as jy miskien meer inligting het of dit weet kan jy vir ons op WhatsApp of so. Maar wat vir my interessant was van Mike Skutte van sy seun is hoe ongelooflik hy soos hy lyk. Dis soos 'n mini ons almal ken van Mike Skutte. Ja. Die oë en gene is net ongelooflik. Maar so van gene gepraat. As ek die woord gene hoor dan sien ek kinders. en ek het miskien op 'n vroeë ouderdom besluit hierdie gene gaan nie gedeel word nie. Jy ken jouself mos. So miskien het ek net hulp nodig. Hulle net beer kan my hierna help, motiveringsspreker. Dis kan nie net dit wees nie. Jy's besigheidsvrou, iets van ons baie welkom. Baie dankie. En dit is so lekker dat jy ons inspirasie ook sommer die week doen. Ja, dis my altyd lekker saam met julle. Sy is die vrou. Sy is die vrou op ons program vanoggend. Ja. Ja, ek mis vir Elsa. Ek hoor jy sê nou gun haar vakansie, maar dat ek nou vir jou sê, ons gun haar, maar ons mis haar. Ja. Maar jong, jy val nie ver agter haar met jou laggie nie. Ja. Lach Elsa ooit. Sy doen. Sy lach baie. Ek wil jou net komplimenteer dat jy ongelooflik goed lyk vandag. Baie dankie. Jy lyk altyd goed. Dis baie stel vir 'n vrou. Ek het gesukkel om klere te kry wat gaan pas by hierdie bank. Daai pas perfek. Ja, dit lyk pragtig. Vir 75 lyk jy op jou bes. Ek wil my pink stelletjie aantrek, maar ek besef dit gaan nie werk. Dit gaan nie werk nie. Hoor jy net voor ons gaan kom het ons gesels vanoggend baie of spesifiek met hoe kinders COVID ervaar het. En dis hoekom ek baie bly was en ook gesê dat François is, want hy het 'n hele kroos. en ook hoe kinders verskil en hoe elkeen dit hanteer. En daar was ook baie kinders wat tot op die punt gegaan het van selfmoord, depressie vlakke en wat ook al. Wat nou nie, is 'n ander wêreld vir my. Maar voor ons daar kom, wil ek weet, want jy is ook, ons het so stikkie wat ons deel in 'n loopbaan in terme van praatjies of funksies. In die COVID-tyd ook, jy weet, in jou bedryf en met wat jy doen, moes jy geweldig aanpassings gemaak het, het was dit ook al maak onder jou uit, want ewe skielik is dit net, word alles gekanselleer. Ja, kyk, Jornay, toe daai eerste inperkingsperiode begin het, het ek regtig begin huil. Maar nie lankie hoor, net 'n paar sekondes. Vinnig. Ja, ek het gesê, maar aarde, wat gaan ek doen? Want as ek hier voor mense staan nie, kan ek nie inkomste kry nie, ek kan nie my boeke verkoop nie, en dis tog my lewe nie. En ek het dadelik, dis asof die Here vir my gesê het, maar wat het jy in jou hand? Werk net met wat jy in jou hand het. En ek wil nou vir julle sê, ek het toe die temperamente gevat, want ek het besef, nou gaan ouers in 'n huis wees saam met kinders vir ure lank. Ja. En iewers moet ek nou iets doen om hulle te help. En ek het met 3-4 minute video's gemaak oor die verskillende temperament kinders. Nee. Julle kan nie glo as jy na YouTube toe gaan. Jy kan nie glo hoeveel geld het ek verdien in daai maand. Onthou, ek het nie die video's verkoop nie. Ek het net die een boek Pret met persoonlikhede, want ek het gefokus op hoe praat 'n ouer in die temperament van 'n kind in? Ek het daarop gefokus. En daardie eerste maand was vir my regtige uitkoms en ek glo ek het baie vir ouers beteken. Maar ek het toe 'n nuwe boek geskryf in daai tyd. Ja. Ek skryf toe 'n boek vir matriek gefix. Ja. En ek het dit gedoen met 'n span wat my natuurlik gehelp het. En alhoewel dit sê matriek gefix, is daai boek eintlik, ek het dit nou vir 12 onderwysers gegee. Toe sê hulle nee, wat daai boek is eintlik so goed dat kinders hier van graad 4, nee, standaard 4 graad 6. Yes. Is dit ongeveer 12 jaar oud. Is dit reg? Is dit reg, papa? Papa, nou daai boek moet jy vir jou kinders ook kry. Goed. Ja. Want kyk, in hierdie tyd kinders moet liefgehê word. Hulle moet geborge voel. Ja. Nee. Maar jong, in hierdie inperkingstyd met 'n pa en 'n ma wat werk en dan met 'n Zoom meeting kom en 'n kind kom vra vir 'n ma, mamma help my en ek nee, nie nou nie. Nee, mamma gaan nou 'n vergadering hou. Dit is 'n geweldige tyd vir 'n kind. Dis maar op een vlak, maar ja, ons kan ure oor die goed praat, maar dit was vir my sleg, maar ek is deur hom. Ja. Ek dink soos ek sê, 'n groot familie as ek mens deel maar nou dan jou eie storie, maar my twee buurvrouens jy weet, Susan en Linda het seker my grootste fight in 21 jaar gehoor en oorspanning. Jy weet, en dit was daai tyd, ons het gedoen, ons gaan ons deure toemaak en ons het met crowdfunding begin en dit is letterlik die aand voor dit. Ek gaan oor die blootstelling en hierdie onsekerheid. En ek het regtig gedink,
kan jy nou dink ek het nog 3 kinders ook in daai tyd gehad wat ek jy weet baie dankbaar was. So ek dink is 'n tweeledige ding want ek kan nie dink as jy eweskielik as ek so gevoel het en broer ons is 2 hoe wat het Frans oor deur gegaan om te besef maar ek het nog 3 kinders. So eweskielik sit jy met 'n huishouding waar ouers en kinders spanningsvlakke beleef behalwe as jy nou lekker ryk is en jy's fine. Maar dis nie die minderheid. En die druk op jou as individu saam met Alet, nee, julle 2. Maar nou kom die druk op pa en ma by, nee, want jy moet nog die druk wat jou kinders beleef ook hanteer op 'n manier as ouer. En dit maak dit baie moeilik. En ek dink die hele ding van die skole wat mens nie weet waar jy staan nie. Dan is dit oop, dan is dit toe. Dan leer die kinders by die huis, dan is hulle nie by die huis nie. Dan is hulle in die klas, dan is almal bang, almal steek aan. Hulle moet die hele tyd met maskers loop. So hulle daar's 'n onsekerheid, nê, nee, wat by jou kind posvat en dis 'n moeilike ding dan net. Kyk, alle kinders, ons almal is kinderwesens. En 'n kind wil behoort. Ek het nou die ander dag toe dink ek boonbehalwe die feit dat daar nou nie matriek afskeide. Ek wil nou nie oor die as ek die Engels kan gebruik the most obvious die hele tyd. Ja. Ek wil eintlik by die oplossing uitkom. Ek wil na daai kant toe beweeg, maar ek wil net sê, dit is nog sleg vir kinders wat gedink het hulle gaan sportbeurse kry, wat glad nie sport kan doen nie. En onthou net, kyk vir ouerskap bly 'n uitdaging. Die probleem is 'n kind, kom ek vertel die storie wat ek gelees het die ander dag. 'n boer vra vir 'n ander boer, "Hoe kry jy dit reg om vir jare lank op die skou die beste skaap te hê? Hoe kry jy dit reg?" En hy antwoord, hy sê, "Ek kyk mooi na my lammetjies." Nee, dit is mooi. Nou 'n kledingstuk wat geskeur het, kan 'n mens of regmaak of jy kan hom vervang. Maar 'n kind wat onder geweldige druk en spanning voortdurend deurgaan, wat dit deur moet werk. Ja. Daai hart genees nie maklik nie. Vir 'n ouer om sinvol met sy kind 'n verhouding te staan, is 'n uitdaging. Want hoe dit drommel doen jy dit as jy nie weet hoe jou kind bedraad is nie? En ek dink die wonderlike ding vir my, toe ek besef het in die inperkingstyd, maar ek kan ouers help. Geld is het, weet jy, dit gaan nie oor geld vir my nie. Dit was net vir my opvallend hoe dat mense die toetse gedoen het vir hulle kinders, hoe dat mense die boeke gekry het. Vir my het dit gegaan oor wat kan ek doen om mense te help om hulle kinders te verstaan. Want onthou, elke kind is anders bedraad. Hulle reageer op die COVID, die inperkingstyd, totaal anders. Ja. En indien 'n ouer dit nie weet nie, kan daai ouer nie by daai kind se hart uitkom nie. Jy sien, en dis wat jy nou sê, jy het nou gesê, jy wil nie by die voorhand liggende uitkom van alles, van die sportbeurse wat 'n kind kan kry, van die matriek afskeide en. Maar Lynette, weet jy wat, daai goed het tog 'n impak op jou kind se emosies. Dit is, daar is daai ding van, ons gaan nie 'n matriek afskeid dalk hê nie, ons gaan nie saam kan 40 days nie, ons gaan nie dit en dat en dat. En dit is goed wat deel is van kinders se lewens nog die afgelope klomp eeue, nee? Ja. En, wel, eeue, ja. En nou kan hulle dit nie beleef nie, verstaan jy? Dis waaraan hulle gewoond was. Ja. So dit het op die ouente emosionele impak. Dit het. En ek sê nie, ek wil dit ignoreer nie. Wat ek sê vanoggend is, ek wil hê ons moet na die oplossings gaan kyk. Eerder as om te fokus op die voor die hand liggende. Want daar's 'n manier wat daai ouer, daai spesifieke kind van hom moet hanteer in hierdie tyd. Om wat, daarmee te kan. Dis wat ek wil sê. Dis presies wat ek sê. Kyk, as jy 'n sjokoladekoek wil bak, of 'n sponskoek wil bak, of 'n melktert wil maak, is die resep nie dieselfde nie. Nee, die resep verskil. En wat ek vandag vir ouers wil sê, is ouers, in hierdie moeilike tyd moet jy die regte resep gebruik om jou kind deur hierdie moeilike tyd te dra. Maar die hartseer is dat die ouers gaan ook deur 'n moeilike tyd. Verstaan jy? Ja. So wat ek wil poog om te doen vandag is dat ouers moet verstaan, nommer 1, hulle is op 'n manier bedraad. En die manier waarop hulle bedraad is, gaan beïnvloed die manier waarop hulle kind hanteer. En indien hulle dit nie reg hanteer nie, dan doen COVID net nog groter skade. Ek wil hê hulle moet hulle lammetjies ken. Ek wil hê hulle moet weet 2 eiers of 3 eiers. Kom maar sout in of kom maar nie sout in nie. En dis vir my die belangrike saak. Dis om die ouers ook toe te rus. Ek dink dis 'n tweeledige ding. Ja. Ons gaan nou veilig selfs en dan gaan ons 'n bietjie deur, soos Engelsman sê, 'n paar slides gaan. Ja. Wat dit prakties gemaak. So as jy net ingeskakel het, ons gesels met Lynette Beer,
Baie dankie, Lynette, dat jy vir jou tyd om ons te kuier. Ek wil sommer hier vir jou boodskap hier klaar sê. Iemand stuur vir ons. Ek wil net graag vir Lynette Beer baie dankie sê vir goeie werk. Haar hulpmiddels help selfs in my beroep waar ek met pasiënte werk. Ja. As hulle persoonlikheidstype ken, weet ek hoe om hulle die beste te help en te behandel. En dit is Sarita. Wow. So ons gesels nou spesifiek oor kinders, soos het so vinnig daan geraak. En ek denk is om ouers toe te ris, om jouself te ken, wat, hoe is jou persoonlikheid, en dan ook, ek vraag ons gewoon ook weet, hoe selfs drie kinders sy persoonlikhede heeltemal verskil. Ons het vriende ook wat vier kinders het, en dis, jy kan nie geloof vier kinders in die selfe huis so kan verskil nie. Ja, ja. So nou net vir, jy weet ek denk, net so vir weer inleiding, dan gaan ons nou van die slides kyk. Jy weet, die balans tussen om jouself te ken, om jou kind te ken, en dat jou kind ook homself ken. Ek denk, dit is nog ons uitdaging in huishouding. Dit is verskriklik belangrik. Onthou, elke mens, volwassene kind, ons allemaal wil erkenning hê. Ons allemaal wil verstaan word, en ons allemaal wil gewaardeerd voel. En as dit nie gebeur nie, dan begin isolasie in een gesin intree. En dit is een verskriklike slechte plek, vir een kind om hom te bevind, waar hy voel, hy word nie verstaan. Die verhouding gaan eindelijk net oor verstaan. Ja, ek en jy kan net sinvol in een verhouding wees, as ek jou verstaan. Nou, as ek saam met, as jylle my kinders was, dan het ek nou jylle totaal en al anders opgevoed. Dan was ons super soet. Ja. Want hierdie rakker is een rakker in eie reg. Maar jy is ook een rakker in jou eie reg. Die probleem is, as ouers dit nie weet nie, dan dink hulle, elke kind moet op dieselfde manier optree. Precies. En in een huishouding moet jy een waardesysteem hê. En jy moet een stel reëls hê. Maar jy as ouer kan nie daai waardes en die reëls self opstel nie. Ja. Dis dan wanneer jou kinders opstandig raak. So daai waardesysteem lê die ouers neer en die reëls word saamgemaak. En jy gaan verskriklik opstandig raak met jou rooi kind, want daai rooi kind gaan jou regeer. Dis 'n kragtige rooi kind. Hulle is gebore. Wie, as jy daai ou babietjie kry, jy is so lief vir daai ou rakkertjie. O, en dis die wonderlikste dingetjie, totdat hulle hier by 2-3 jaar kom en hulle streke vir jou kan wys. En hulle sê nee. Hulle sê nee. Kyk, hulle sê nee. Ek ken julle die storie. Die kind sit in die stoeltjie, nog nie, die kind kan nog nie praat nie. En elke keer as die ma die kos neersit voor hom, dan huil hy kind verskriklik. Later kom sy toe agter, die eerste woord wat hy kan sê, is nie mama of papa nie, dis nee. Ja. Toe is dit, omdat die kosies, die een kosies, te nabij en alle kosies kom. Precies. Dis 'n temperamentele saak. En jy het in 'n stout kind. Precies. En kyk, dit vat my terug na, nou, dit klink snaaks, as een kind stout was, dan het pa sommer allemaal gevoeter. Sommer net, as jy ook gaan stout wees, maar nie dit ook nie. Die feit in hoe ons groot geword het, en ek weet, is 'n Hengse debat. Jou haare gaan nie selle lyk, jy sal die selle aantrek, jy gaan die selle dink. Jy weet, dit was een baie, ek wil nie sê apartheids ding nie, dit is maar old school thing, ek denk, in die hele wereld was het so. Maar om jou, eindelijk jou identiteit af te breek, en ek dink ouders ook so gedink. Almal is dieselfde en dis 'n helse fout het. Ja. En die ander ding is soos wat jy nou sê, dis so belangrik om in daai kind of in die ander persoon. Kom ons vergeet dan van kinders, kom ons praat dan van verhoudings. Man, vrou, vrou, man, in daai temperament in te spreek, want jy verwag, as ek byvoorbeeld na my kinders kyk, verwag ek dat hulle moet optree soos wat my temperament is. Precies. Jy weet. So as hulle nie in daai boksie pas wat ek voel reg is nie, dan verloor ek dit, jy weet. En dit is maar wat meeste mense sekerlik doen. Hoe leer hy dogter van jou? Het jy die foto vir my gestuur, want was hy op sy leen leer? Is dit nie jy nie? Iemand stuur vir my een foto in die week, hierdie dogter van hulle lee op die bed, en nou lees sy met die bene so, en die boek, en sy sê, hierdie kind, mens kan mos nie so leer, ek sê, mama, stop jou twak. En dis nie toe, om te leer. Ja, maar sekere temperamente gaan leer. Hulle gaan so leer, en krap in hulle hare, en dis is hoe hulle leer, maar omdat hy ma, denk jy moet sit by die tafel, die lig moet anders. Omdat sy te doen, jy moet dat kinde doen, en dit veroorsaak jornei, dit veroorsaak verskriklike spanning. Dit veroorsaak dat kinders nie voel hulle word gehoor of hulle word verstaan nie. Dit is, weel is, 26.3% tieners voel eensaam, hartseer is eintlik die woord, hulle voel hartseer en hulle voel
hopeloos. So. Dis die statistiek. 36.3, dis 'n groot klomp kinders wat so voel. Nou, hoe kan wanneer voel jy hartseer? Wie laat jou hartseer voel? My. Nee, oor die algemeen. Dis mense. Moenie nou sê nie, moenie nou sê nie. Ja, jy moenie nou vir Frans nou hier in die lig bring nie. Kyk, as ek 'n emosie ervaar, ek sê altyd vir mense, die oomblik as jy 'n emosie ervaar, moet jy eintlik die emosie as 'n vriendelike boodskapper sien. Ek praat van 'n negatiewe emosie nou. Want eintlik sê daai emosie iets in hierdie situasie moet verander. Ja, ja. So moenie sien dis vriendelik. Nou, as jy 'n ouer is en jy weet nie hoe jou kind bedraad is nie, gaan jy goed sê soos, is jy weer nikkerig? Daai stertvelle van jou sal nou waai. Hou op met hierdie nikkerigheid van jou. Nou kan ek vir jou sê, jy moet dit nie vir jou kinders sê nie. So, met hulle praat nie. Maar daar's veral twee temperamente. As jy dit vir hulle sê, dis asof dit dood gaan binne in hulle. Asof hulle hart ruk. My ouers weet dit nie. Wie, ek sê nou vir julle, my grootste hartseer is, ek glo nie dat 'n ouer moedswillig gaan wees met hulle kinders nie. Maar onkunde maak dat kinders seer kry. En die seer kry maak dat kinders isoleer. Precies. En dit lei weer tot ander dinge. Jy weet, waaroor mense ook van die kinders wat onlangs nou selfdood gepleeg het, nê. En jy dis so hartseer saak, want mense besef, as ouers dalk net iets vroeër raak kon sien, of as mense net 'n ander verhouding gehad het, of oop was om met mekaar te praat, Lenet. Ek sê nie, dis ouers se skuld noodwendig, nie, dis 'n baie teer saak. Nee, ons sê nie dit nie. Maar kan ek vir jou sê, François, ek het met ouers gepraat, wie se kind self dood deur dit gegaan het. En die maat na webinar van my geluister. En sy sê vir my, Lenet, as ek net geweet het, dis my kind se temperament. Want ek het so met hom beklei. Maar ek het nie besef dat hy so bedraad is nie. En nou voel sy skuldig. En dit wil ek nou vir ouers sê. Ek wil dit vir ouers sê, moenie as jou kind deur daai selfdoodproses gegaan het, jouself kapitel nie. Ons moet oplettend wees. Ons moet bedag wees. Maar jong, as jy nie kennis gehad het nie, dan het jy mos nou nie geweet. Precies. Maar die vader weet, na vanoggend moet jy twee keer kyk en vyf keer luister. Ons gaan nog lekker kan gesels. Hoorie, ons het nog steeds by die slides uitgekom, maar ons het gelukkig nog meer as 10 minute na die 7:00 nuus. So, ja, bly skakel vir jou 7:00 nuus en weer. Okay. So kom ons praat oor ouers wat hulle kinders verkeerde kos gee, maar sielkundige kos. Die geel ouer gaan sy eet my kind eet. Ons sal later met die eet gaan. Ons sal later. So ons praat vanoggend vir mense wat net ingeskakel het oor hierdie hele pandemie en die temperament van jouself, van jou kind, hoe om jou kinders te hanteer. Maar ons gaan so 'n bietjie deur 'n paar slides gaan. Dit gaan op daai skerm wees en is meer prakties ook. So ons gaan sien wat hulle daar opgooi. Lenet, dalk moet jy net verduidelik vinnig vir mense wat nou nie weet wat beteken die kleure nie. 'n Geel, rooi, blou, groen kind. Wat ons praat van die kleure, maar ek dink kyk 'n geel kind is 'n kind wat baie besig is, wat prettig is, wat die geselskappe oorneem. 'n Rooi kind soek beheer. Hulle wil die huis bestuur. Hulle wil die reëls maak. 'n Groen kind hou glad nie van konflik nie. Ons noem hulle geruste groenkinders. Hulle hou nie van konflik nie. Hulle trek terug ook. En dan raak hulle baie moedswillig. En dan jou blou kind is jou perfectionist. Dis 'n kind wat wil verstaan. In hierdie inperkingstyd is my peetkind Kylen is potblou. Toe sê sy vir haar ma, sy was 12 op daardie stadium. Toe sê sy, mama, jy moet vir my asseblief 'n lysie gee vandat ek opstaan totdat ek gaan slaap. Wanneer moet ek my vitamienpille drink? Wanneer moet ek my hare was? Wanneer moet ek olies in my hare? Sy wil dit weet, want sy kan nie leef as sy nie gestruktureerd leef nie. En dis wat ouers moet verstaan. Nou het ouers wat geel is, 'n blou kind. Liewe aarde, daai kind gaan sekere verwagtinge hê. Wat die geel ouer, doen net jou huiswerk van klaar, kry klaar, kom ons gaan. Nou 'n geel ouer en 'n groen ouer gaan baie sukkel om met 'n geel ouer en 'n groen ouer gaan baie sukkel om met 'n rooi en 'n blou kind van die weg te kom, maar ons het nie tyd om in al daai diepte in te gaan nie, nê. Kyk, die belangrike ding is as jy nie kennis het nie, dan maak jy droog. Dan maak jy onnodig seer en dan raak kinders onnodig geïsoleerd. Want onthou 'n kind wat nie verstaan word nie, voel my ouers is nie lief vir my nie. Niemand verstaan my nie. Hulle gaan skool toe, daar's dalk 'n boelie
En dan kom hulle op 'n punt. Dis dan wanneer kinders voel, maar hulle is met hulle rug teen die muur. Niemand hoor hulle nie, niemand sien hulle nie, niemand verstaan hulle nie. Die enigste manier is om uit die weg uit te ruim. Dan sê ek ook nie vir my ouers 'n probleem nie. So dis eintlik 'n slegte punt. Jy wil nie daar kom nie. Ja. Jy wil, onthou net, tussen die ouderdom van 15 en 19, selfdood is die derde grootste rede vir kinders tussen die ouderdom 15 en 19. Ja. Dis geweldig groot, maar nie te min. Goed. Kyk, sekere temperamente word deur vrees gedryf. Sekere temperamente word weer deur agressie gedryf, nê? Ja. Maar ons almal lewe maar 'n lewe tussen die oewers van depressie en angs. Want mense weet nie om in die oomblik van nou op te tree nie. Nou. As my kind nou dit vir my sê, as my kind nou dit doen, moet ek kennis hê om te stop, te dink voordat ek optree. Ek moet vir myself sê wat ek, as die oomblik as ek my mond oopmaak, begin daai sirkeltjie. Of ek voltooi die sirkel deur in daai kind se temperament in te praat, of ek praat vanuit my temperament en verloor daai kind. Nou, as ek met 'n blou en 'n groen kind werk, dan moet ek my stemtoon verlaag en ek moet stadiger praat en ek moet tydlyne neersit. As ek dit nie doen nie, dan ervaar daai kind spanning. So dis die rede waarom die oomblik van nou belangrik is en dat mense toegerus moet word en kennis moet hê. Sodat ons nie onnodige druk en spanning op kinders sit nie. Net dit. En nou moet hulle nog met die pandemie en die gevolge van dit ook deel. Ja. Dis hoekom ek gesê het ek wil nie op die pandemie fokus nie. Ek wil voorkomend wees. Ja. Want as ek die kind reg hanteer, gaan die kind geliefd voel, geborge voel, verstaan voel. Ek gaan erkenning gee aan die kind se emosie, nie vir hom sê jy's weer vol dikke ruk vir jou reg nie. Ek gaan vir daai kind vir my sê, mamma kan sien jy is hier op 'n lekker plekkie. Kom praat met mamma wanneer jy reg is. Nou die groen en die blou kind gaan nie met jou kom praat nie. Die geel gaan later met jou kom praat en die rooi of hulle gaan sommer dadelik met jou praat. Daai blou kind en groen kind verwag dat jy op 'n stadium deur die loop van die dag of die aand na hulle toe sal gaan om met hulle te praat. So dis belangrike goed. Dis belangrik om te weet, maar ek is in hierdie oomblik, want wat nou gebeur net, is die oomblik as jy as ouer, ek weet nou in my geval, die oomblik as ek verby daai plekkie is van nou verloor ek my hier meer of ek het nou al klaar gevra dat hierdie moet gebeur en dit het nie gebeur nie. Dan daai oomblik van nou veroorsaak 'n bietjie konflik binne myself. Ja. Maar jy sien, ek verloor dit. Ek verstaan dit. Maar as jy dalk op die regte manier met daai kind gewerk het, soos 'n rooi kind, sal jy byvoorbeeld sê, luisterie, liefie, kom ek sê gou-gou vir jou. Help gou-gou vir pappa want jy is eintlik so goed om goed vinnig te doen. Ja. Nou vat daai breintjie dit, ek kry erkenning. En ek word raak gesien. So hy voel nie gebruik en nou moet hy hierdie goed gaan doen en die skottel goed was nie. Dis die manier waarop jy dit doen. En dis eintlik so eenvoudig, jong my. Dis eintlik so eenvoudig. As ons dit net kan toepas, hoe gaan ons dit kry dat ons breine, dat ons brein rigting kies kry dat dit my so reageer? Jy gaan praat met Linet. Jy gaan natuurlik met my praat. Ek wil praat met Linet, sy sorg vir jou. Planne vir jou. 2-3 sessies. Hier's 'n vraag. Iemand sê, ek sê altyd iemand, Mariana Botha vra, wil graag vir hulle net vra van watter ouderdom af kan 'n kind se temperament geïdentifiseer word? Ek is baie jong. Kom ek sê gou-gou vir julle. Jou temperament is eers hier teen ouderdom 27 gevestig. Maar jy kan al hier van 2-3 jaar die wegtrekke van 'n kind sien. Onthou, 'n mens is nie net jou temperament nie. Jy is ook die 9 ontwikkelingsfaktore. En onthou, hier is jou temperament en jy ontwikkel en dan raak kinders ongelukkig die produk hier van 'n klomp goed wat hier nooit moes gebeur het nie. Dis die hartseer. Nou, wat ons doen in ons maatskappye, ons wil ouers leer om voorkomend te wees. Dat daai produk, hierdie negatiewe produk nie gebeur nie. Sodat ons dit hier keer. En dis hoekom as ons daai slide kan opkry van die organogram gou-gou kan opkry. Kan ons dit dalk opkry? Die organogram. Ek wil net gou-gou vir ouers verduidelik, want as jy dit nie weet, kan jy dit nie doen nie. Dis nou die ene wat sê Seeds of Inspiration EQ for Kids, why? Ander ene? Dankie. Ons wag vir hom. Kyk, ek het begin met Seeds of Inspiration, wat ek net met volwassenes gewerk het in koöperatiewe maatskappye. Toe doen ons EQ for Kids en dit moet ouers weet. Die eerste 7 jaar is krities belangrik, dan word die neurobane van 'n kind gevorm. Ja. So by EQ for Kids het ons 'n kurrikulum waar jy die emosionele intelligensie van kinders ontwikkel. Ons leer hulle hoe om met hulle emosies te werk. Ons leer hulle veerkragtigheid. As die lewe jou afdruk,
Wat maak 'n veer? Hy spring terug. Dan kom ons by Wyatt. Nou EQ for Kids word dis ek en Antoinette Steyn is daar in beheer, maar ons het 17 franchises. Nou wat Wyatt doen en hierdie is wonderlik. Dis Wyatt is 2 jaar oud. Heimerie Meyer was 'n onderwyseres. En terwyl ek die aanbieding doen, toe kyk sy vir my en toe sy trane in haar oë en ek sê vir wat is fout? Sy sê ek het 3 seuns en ek is besig om hulle dood te maak, Lenet. Nou haar kinders het is geel, groen en rooi. So wat ons nou doen is ons gaan na skole toe. Ons was nou by 'n skool, dan doen ons 4 sessies met die kinders. Ons laat hulle hulle identiteit leer ken. Want as 'n kind sy identiteit ken, gaan jy my nie boelie nie. Ek gaan vir jou sê wie jy is. Ek weet wie jy is. Maar ek weet ook wie ek is. Ek gaan nie toelaat dat dit wat jy nou vir my sê, my gaan ontstel nie. Ons leer kinders die vaardigheid van om te weet wie hulle is, ons leer hulle om goeie besluite te neem en sodoende, so ons doen 4 sessies met die kinders en dan sluit ons af een aand in die week. Dan kom die ouers skool toe en dan verduidelik ons vir die ouers wat ons met die kinders gedoen het. Maar teen daai tyd wil die ouers kom. Hierdie was baie interessant wat die skoolhoof vir my sê. Sy sê vir my, hulle kry nie soveel kinders ouers by die nie eers met ouer aande by die skool nie. Maar nou het ons gewerk met daai kinders en ons werk nou met Lego blokkies, met 'n geel en 'n groen en 'n rooi en dan die beskrywing van hierdie kind is groen. Dan kom hy by die huis en sê mamma, ek is groen, maar jy's rooi. Mamma, weet jy hoekom beklei ons? En dan vat ons daai goed en dan sit ons dit bymekaar. En ons het ongelooflike terugvoer. Dis baie slim. Dis wanneer is prakties. Ja. Presies wat jy nou gevra het. Hoe weet jy nou want nou verstaan jou kind homself beter en motiveer jou want ons het en ek wil dit ons tyd is amper op, maar want ek wil Rina se terugvoer gee want dit is presies dit. Is dat Rina vat my nou 'n bietjie aan om te sê maar ek het nie kinders nie, ek het honderde kinders en ek hou van tattoos en ek doen nou apart uit en selle reels groot gemaak, maar wat ek probeer sê het, reels is cool. Jou kinders moet 8 uur gaan slaap, want jy weet hy moet sy slaap inkry. Hy gaan sy groentjies eet. Dis nie waarvan ek praat nie. Ek praat van ons het in 'n era groot geword dat jy nie vir jouself eers mag gedink het nie. As jy vir my gesê het, jy sal nou nog 'n keer om hierdie baan hardloop, dat ek daarin gegaan, jou alie man. Maar as jy vir gevra het, hoor jy wie jou great gaan dit wees as jy net weer om die baan. Dis net die manier hoe jy met my praat. Dit was en almal is dieselfde hanteer. Dis die punt wat ek wil maak. Dit het niks met Kaalvoet oor die Drakensberg en goed te doen nie. Dis hanteer 'n mens as 'n individu. Met sy sterkpunte in jou eie lewe is soveel makliker as onderwyser en as ouer. Toe my jonne, ek het verstaan. Waar kan Waar kan mense hulle kan nie gaan na jou webwerf. Hulle kan. Iemand sê hulle sien baie uit dat jy Kroonstad toe kom so. Dis reg. Luister, François, gaan ons nie een of ander tyd 'n webinar doen nie. Ons het dit bespreek. Ek dink so. Ja, ek dink ons moet 'n webinar vir die ouers doen. Ja. Ek dink ons moet die Augustus kyk. Ja. Nou sien dan Lenet. Ja. Ons maak 'n plan. Dankie Lenet vir jou tyd. Baie dankie dat ek hier was. Weer eens baie geleer. Kom ons gaan groei.